Vanaand skapies, baie welkom by ons by nog 'n uitsending van die Deur. As jy net is by ons, die Deur is 'n Bybelstudiegroepie hier op YouTube elke Dinsdag aand om 8:00. En net soos altyd my disclaimer, moet asseblief niks glo wat ek vir jou sê nie, want ek is niemand slim of hooggeleerd nie, ek is maar net 'n skapie met 'n Bybel. So ek wil jou nooi soos elke week om alles wat ek vir jou sê aan die woord van die Here te gaan meet. Nou, ons het vanaand 'n paar harde klippe om te kou. So kom ons doen gou ietsie radikaal en dan bid ons gou saam. Hemelse Vader, U woord is 'n tweesnydende swaard en dit sê vir ons wat ons moet hoor en nie altyd wat ons wil hoor nie. Maar dankie dat ons weet dat dit wel die waarheid is en dat U beloof het dat die waarheid ons sal vrymaak as ons dit ons eie maak. Ek pleit myself in hierdie studie onder die bloed van Jesus en vra Heilige Gees dat die enige backlash van my sal afweer en ons almal sal verseël. Maak asseblief ons oë en ore oop en maak ons harte vrugbare grond. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, die enigste deur na U toe. Amen. En vanaand is ons in vers 7 van ons studie in die briefie van Judas. En ons sien, hy gaan aan met die 3 voorbeelde van afvalligheid, waarmee ons tans besig is. Onthou bietjie, Judas is 'n briefie vir ons tyd. En hy deel met afvalligheid in die algemeen, maar dan nou ook spesifiek met afvalligheid aan die einde van tyd. Nou, dit is 'n baie toepaslike voorloper vir die boek van Openbaring. En ons het gesien, daar is 3 historiese Oud-testamentiese voorbeelde van korporatiewe straf, soos wat ons gesê het. Met ander woorde, straf vir 'n groep wesens of mense wat skuldig was hieraan. En dis nou afvalligheid of dan nou, soos die Engels sê, apostasy. Vir Israel was dit in vers 5 en ons het gekyk na hulle dwalinge in die wildernis. Dan het ons gekyk na die engele wat gesondig het in vers 6 en vers 7 handel oor Sodom en Gomorra. En Judas neem sommer aan dat sy lesers wel bekend is met hierdie voorbeelde. Nou Sodom en Gomorra, daar is min mense wat nie hierdie name ken nie, want tot vandag toe nog is dit 'n idioom wat ons in ons taal gebruik. En ek moet sê, ons verwys sommer gemaklik of maklik daarna en Judas ook. Maar kom ek lees vir ons vers 7. Even as Sodom and Gomorrah and the cities about them in like manner, giving themselves over to fornication and going after strange flesh, are set forth for an example, suffering the vengeance of eternal fire. Nou hierdie klink vir ons voor die hand liggend genoeg, want ons almal weet van Sodom en Gomorra. En ons weet ook, hulle het dinge gedoen wat hulle nie moes nie. En is redelik 'n gemaklike idee totdat jy stop en weer 'n keer vir jouself vra, vir wie skryf Judas? Het hy geskryf vir Hollywood, wat al die movies maak, of vir Netflix, of het hy geskryf vir die wêreld? Nee, hy het nie. Judas het geskryf aan gelowiges. Nou, die hele Bybel is geskryf aan mense wat glo, aan die kerk van Jesus spesifiek. Daar's miljoene kerkmense, of moet ek sê kerkmense, wat nie glo dat die hele Bybel die woord van God is nie. En daarom het hulle probleme met dit wat daarin staan, of soms met dit wat plek daarin staan. Tannie Ronald het gevra dat ons volgende na ons studie in Judas 'n bietjie sal kyk na Jakobus. En daarin gaan ons sien hoe lyk onegte skapies van Jesus. Of soos Billy Graham sê, die fakers. The fakers in our midst. Nou Judas was die boetie van Jesus en hy skryf hierdie briefie aan jou en my om ons te waarsku oor die wraak van God oor Sodom en Gomorra. En is eintlik vreemd, want as dit 'n briefie was aan die ongeredde wêreld, dan sou 'n mens dit kon verstaan. Maar dit is geskryf aan ons.
En dit is omdat dit in die kerk van Jesus ingekruip het. Onthou soos hy gesê het, soos sloopmodelle, unawares. Wat gelowiges kan leer uit die rekord van hierdie ou stede. En onthou, daar was eintlik 5 van hulle gewees, wat God verwoes het, as gevolg van hulle boosheid en hulle sondige lewe, een is profeties van die afvalligheid wat gaan gebeur aan die einde van tyd, en in die kerk, in die laaste dae. En ons gaan sien dit gebeur in 4 stappe. En nommer 1 is die verdraaiing van God se woord en die verdraaiing van sy genade na losbandigheid toe. Ons het dit gesien in vers 4 en dan gaan ons sien in vers 8 dat hulle die vlees verontreinig of vuil maak. En ons dink gewoonlik aan afvalligheid as ietsie wat te maak het met doktrine alleen, met ander woorde alleenig dit wat ek en jy glo. So ons dink nie regtig daaraan in terme van iets wat liggaamlik kan plaasvind nie. Maar ons gaan dan ook sien in vers 10 dat hulle self verontheilig het met diere, beasts, soos die Engels sê. Vers 16 loop hulle aan agter hulle eie begeerlikhede aan, hulle lusts, soos die Engelsman sê. Nou Petrus gebruik ook daardie frase as hy praat van die einde van tyd. Kyk gegaan skryf hier. Hier is 'n quote van Hal Lindsey. Hy sê, apostasy begins with intellectual doubts. It is certain to end with physical degradation. Met ander woorde, dit wat jy glo is, of dit word 'n uitvloeisel van dit wat in jou liggaam gebeur op die einde van die dag. Kom ons gaan krap 'n bietjie in Genesis en dan kyk ons 'n bietjie dieper na Sodom en Gomorra. Want gelowiges hoor hierdie name en hulle gebruik dit as 'n verwysingsraamwerk vir 'n keerpunt waarin God gesê het, dis nou genoeg ten opsigte van sy genade. Daai punt wat hy bereik en hy sê, enough is enough. En ons sien Judas noem hulle as afvalliges, of dan nou apostates. Nou dit impliseer dat hulle eens op 'n tyd die waarheid geken het. Dink bietjie hieroor, want jy kan net afval van 'n platform af waarop jy voorheen gestaan het. So hulle het baie beslis voorheen die waarheid geken. En dit werp 'n ander lig hierop, maar dit gaan ons weer deurdra na Romeine 1 toe, later vanaand. En Sodom en Gomorra het plaasgevind omtrent 450 jaar na die vloed van Noag. Noag se seun Shem het toe nog gelewe. En die Bybel sê hy het toe nog 50 jaar van sy lewenstyd oorgehaal. En dit is nogal vreemd vir ons om so daaraan te dink, want onthou die mense in daardie tyd het vreeslik lank gelewe. Nou Dr. Melvin Gove Kyle is 'n argeoloog en hy het die een stad wat deel was van daardie 5 stede wat Zoar genoem was. Onthou Lot het gepleit dat hulle asseblief nie daai stad moet verwoes nie, en dit was toe nie verwoes gewees nie, want hierdie argeoloog het daai stad ontdek. En jy kan die agtergrond van hierdie storie gaan lees in Genesis 11 en 14. Die 2 ander stede glo die slim mense, hulle is op die oomblik onder die suidelike gedeelte van die Dooie See. Want as jy gaan kyk op 'n kaart, dan gaan jy sien dit is in daardie omgewing. Nou die Dooie See word bestempel as die laagste punt op aarde. En dit is 1286 voet onder seevlak. Die Jordaanrivier wat aansienlik noord begin van daar af, vloei in die Dooie See in. Maar onthou bietjie, die Dooie See is dood omdat hy nie 'n uitlaat het nie. So die watertjies loop daar so in, maar die water bly daar. Dit vloei in en verdamp deur die hitte en dit los 'n minerale skatkis in die Dooie See. Nou die Dooie See is omtrent 40 myl lank en omtrent 10 myl wyd. En die noordelike segment is omtrent 1400 voet diep. In party plekke
Die suidelike gedeelte is baie vlak en dit is omtrent 10 myl diep. En dit is so, nee, 10 myl, so tussen 10 en 20 voet diep, sê hulle. Nou, argeoloë glo dat dit nie altyd so was nie, maar dat dit die verwoesting van Sodom en Gomorra was wat dit so gemaak het. Want die dooie see bedek tans die Vale of Siddim, wat daardie hele area se naam is, waarvan die Bybel praat in Genesis 14. In die tyd van Lot en Abraham was dit 'n baie vrugbare area. En al hierdie stede wat daarin gestaan het, dit was baie mooi plekke gewees. En onthou, Lot het 'n keuse gehad waar hy wou gaan bly, want hy en Abraham het opgesplit, en dit is hoekom Lot 'n keuse gehad het om mee te begin, en dit is toe hy nou hierdie plek gekies het. Nou, Abraham het na die hoë grond toe getrek, en die 5 stede was Sodom, Gomorra, Zoar, Adma en Zeboim. En hierdie stede was baie ryk en baie voorspoedig. En as jy bietjie gaan krap na hulle, dan kan jy sien, hulle was nie sonderlinge, oulike klein dorpies gewees. Vir daardie tyd was hulle baie groot en suksesvolle stede gewees, want die argeoloë het oor die miljoen grafte reeds daar opgegrawe en ontdek. So die populasie vir daardie tyd was aansienlik groot gewees. Nou, hulle word die eerste keer genoem in Genesis 10, en dit lê op die grens van die Kanaaniete. Onthou, Lot en Abraham se troepe, hulle diere het baie groot geword. En hulle het besluit om op te split, omdat hulle wagters wat hulle diere moes oppas, begin beklei het oor wie se diertjies is wie se nie. Maar die meeste skooliere wat daardie tyd bestudeer, reken dat Abraham een van die rykste mense op aarde was. Hy het byvoorbeeld 318 opgeleide soldate gehad wat onder sy eie tente gebore was. So daar was baie mense wat saam met hom gebly het en saam met hom rondgetrek het. En ons lees ook in die Bybel dat hy kon oorlog voer as dit nodig was. Nou, daar was konings gewees in daardie tyd, 4 konings spesifiek, wat Lot ontvoer het, saam met al sy goeder en al die mense wat deel was van sy huishouding. En ons sien ook in die Bybel dat Abraham gegaan het met sy oukies wat goed opgelei was in oorlogvoering, en hy het vir Lot gaan red. So, toe sê Abraham vir Lot om te kies waar hy wil bly, en Lot kies die Vale of Siddim, want dit was baie mooi daar. En jy kan daai agtergrond bietjie gaan oplees in Genesis 13. Nou, Lot het 'n paar foute in sy leeftyd begaan, maar ons moet nie die fout maak om hom te sien as 'n ongelowige nie. Die Bybel beskryf Lot as 'n regverdige man, en ons gaan dit sien in 2 Petrus 2. En die Here neem baie ernstige stappe om Lot en sy gesin juis uit te haal, voordat hy hierdie stede verwoes, vernietig. Nou, in die verlede het ek nooit regtig so daaraan gedink nie. Ek het maar net altyd gewonder, nou wat soek Lot daar? As hy dan 'n kind van die Here was, hoekom het hy daar gebly? Maar ons sien, sonder om hasies te jaag in hierdie gedeelte van die geskiedenis, reg deur Lot se foute en sy verkeerde keuses, dat God se guns oor hom was. Nou, die Bybel gee vir ons leidrade, dat daar olie onder die grond was in daardie gebied, en jy kan dit gaan lees in Genesis 13, want dit praat van, ek dink die Engels vertaal dit na slijm, en so aan, maar as jy teruggaan na die Hebreëse wortelwoord, dan beteken dit is olieputte wat onder die grond was. So die argeoloog bespiegel baie oor wat dit was wat gehelp het dat hierdie stede so lekker brand. Nou, nadat het is natuurlik nadat die swaal en die vuur uit die hemel uitgeval het, maar dis maar net so terloops. Maar wat ek graag wil noem,
is dat Abraham Lot gaan red het, nadat die konings hom ontvoer het, en Lot het gekies om weer terug te gaan soontoe, want dis waar hy gebly het voordat hulle hom ontvoer het. En toe Abraham hom gaan terughaal, toe sê hy nie is reg, hy wil maar weer teruggaan na daai area toe. En dit is maar net opmerklik vir my, want onthou 'n bietjie die Bybel praat van 'n hond wat teruggaan na sy eie braaksel toe, sy eie kots. En dit is alreeds vir ons 'n lesie, want ek kan 100% dat Jesus my vrymaak en dan weer teruggaan na my ou sondes toe en weer daai sondes doen. Dis 'n keuse. Sonde is altyd 'n keuse. Ek kan kies. So Lot het teruggegaan Sodom toe en hy het in hierdie stad se hekke gesit as 'n raadsman. Deel van die city council, soos wat hulle sê. Nou, dis 'n kind van God wat meng met die goddeloses se politiek. Maak maar daarmee wat jy wil. Nou, in daardie tyd gebeur iets in Genesis 18, waar 3 wesens vir Abraham gaan besoek en saam met hom eet by sy tent. Daar was 2 engele en die ander ene was Jesus Christus. Ons weet dit uit Genesis 18 van vers 20 en ek wil dit gou-gou vir jou lees. And the Lord said, because the cry of Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grievous, I will go down now and see whether they have done altogether according to the cry of it, which is come unto me, and if not, I will know. Dis Jesus hier wat met hom praat. So, hy sê vir Abraham, hulle is nou op pad na Sodom toe, maar die vertaling is hierso nie heeltemal korrek nie, want volgens die Hebreëus sê dit, hulle gaan soontoe om te kyk watter oordeel daar moet uitgespreek word. Hoe groot die oordeel moet wees. So, dis nie asof hulle soontoe gaan om te kyk wat gaan daar aan nie. Want Jesus weet wat gaan daar aan. Volgende vers. And the men turned their faces from thence and went toward Sodom, but Abram stood yet before the Lord. And Abram drew near and said, Wilt thou also destroy the righteous with the wicked? Nou hierso begin 'n baie interessante 10 verse in hierdie gedeelte. En hieruit kan jy werklik sien dat Abraham 'n vriend van God is. Want hy vra sommer reguit, gaan u die kinders van God saam met die bose mense vernietig? Hy's cheeky. Kyk wat sê hy. Per adventure, veronderstel, there be 50 righteous men within the city. Wilt thou also destroy and not spare the place for the 50 righteous that are therein? So hy sê hierso, veronderstel nou maar net, daar is 50 regverdige mense in hierdie stad. Gaan u nog steeds die plek vernietig? Hierdie is Abraham, en hy weet met wie hy praat. Hy besef dat hy met die skepper van die heelal praat. En dit is wat ek sou sê 'n mens goedsbaar noem. Volgende vers. That be far from thee to do after this manner. Kyk hoe sê hy vir die Here. Dis nie wie jy is nie. To slay the righteous with the wicked, and that the righteous should be as the wicked that be far from thee. Shall not the judge of all the earth do right? Wat? Hoe goed moet 'n mens die Here ken, voordat jy die moed het om so met hom te kan praat? Ek kan nie. En onthou, ek het vir jou gesê, Abraham weet met wie hy hierso praat. En dit is ook hoe ons weet, hierdie is Jesus. Want hy sê, hy is die skepper. Kyk die volgende versie, en dan gaan ons sien hoe Jesus hom antwoord. And the Lord said, If I find in Sodom 50 righteous within the city,
then I will spare all the place for their sakes. Nou hier is 'n plek met omtrent 1 miljoen inwoners. En Jesus sê, as ek 50 goeie ouetjies daar kry, dan sal ek die hele plek spaar. En onthou bietjie, hier is 5 stede ter sprake. Ons gebruik Sodom maar net as 'n generiese term om die geheel te beskryf. Maar dan gaan Abraham aan, so asof hy mag onderhandel met die Here. Kyk die volgende paar verse. And Abraham answered and said, Behold now, I have taken upon me to speak unto the Lord, which am but dust and ashes. Peradventure, there shall lack 5 of the 50 righteous. Wilt thou destroy all the city for lack of 5? And he said, If I find there 40 and 5, I will not destroy it. Vers 29. And he spake unto him yet again, and said, Peradventure there shall be 40 found there. And he said, I will not do it for 40's sake. Kan jy sien die geduld wat Jesus met Abraham het? Hy gaan aan totdat die Here sê, as daar 10 regverdiges is, dan sal ek die hele plek spaar. Ek sal dit nie verwoes nie. En dit is waar jy sien Abraham is 'n Jood. Hy bly die prys afstry by die Here. Sê dis wêreldsklas verkoopsvernuf wat hier so aangaan. Maar die Here sê, ek sal dit nie verwoes nie as daar 10 regverdige mense is nie. Hierdie is 'n toonbeeld van genade wat onbeskryflik groot is. Dink bietjie hieroor. Abraham het gestop by 10, want ons sien in Genesis 19 is daar ongelukkig net een wat regverdig was, en dit was Lot. En ons gaan sien wat die engele moes doen om Lot daar uit te haal. En onthou bietjie, ons weë is nie God se weë nie. Ons manier van dink en dinge doen is heeltemal verskillend van hoe die Here dink en dinge doen. En Jesus verwys na Lot in 'n profetiese hoedanigheid in Lukas 17. Ons word geleer om na hierdie situasie te kyk in terme van die komende oordeel op aarde. Dit is ons les. En dit is een van die klomp redes hoekom ek persoonlik glo dat die wegraping van die kerk gaan plaasvind voordat die wraak van God op die aarde uitgegooi word. Die kerk gaan nie wees nie, want hierdie situasie met Lot is 'n type and shadow, soos hulle sê, of 'n model van die wegraping voor die oordeel. Kom ons kyk na hoofstuk 19 van Genesis, vers 1. And there came 2 angels to Sodom at even, in die aand, and Lot sat in the gate of Sodom. And Lot, seeing them, rose up to meet them, and he bowed himself with his face toward the ground. Hier is nie net 'n plek, soos ek sê, waar Lot sy stoel neergesit het nie. As jy in die stad se hek gesit het, was jy een van die stad se ouderlinge. En hierdie stede, hierdie spesifieke stad waar Lot self gebly het, was 'n sondige plek. Nou vra ek maar net weer, wat het Lot daar gemaak? Bobbejaan? Wat maak jy daar bo in die boom? Maar die hek van die stad was groot genoeg, sodat die raadslede daar kon ontmoet. Dit was nie net ek, soos wat ons dink in terme van hekke nie. Dit was eintlik soos 'n gebou, hierdie hek gewees. En almal het daar gesit en politiek praat. Nou die lewe sou makliker vir Lot gewees het, as hy in hoofstuk 13 al sy les geleer het. Maar ons kan gaan kyk na Lot se denkwyse en ook sy emosionele toestand, soos wat dit gesien was deur die oë van Petrus. En ons gaan bietjie later daarna kyk. Ons lees vers 2. And he said, Behold now, my lords, turn in, I pray you, into your servant's house, and tarry all night, and wash your feet, and ye shall rise up early, and go on your ways. And they said, Nay, but we will abide in the street all night.
Nou hierdie is soos om in Hielbrau te gaan kuier, en as die ou vir jou sê, nee, maar kom in die huis in en sê, dis okay, ek slaap op die straat. En dit is hoe dit ongelukkig vandag in meeste van die wêreld se groot stede gaan, reg oor die wêreld. So hierdie twee besoekers, hierdie engele, en let op, Jesus het by Abraham agtergebly om met hom te praat, hy het nie saamgegaan nie. Maar die punt is, Lot het geweet, dat hulle nie net gewone mense is nie. Hy het geweet, hulle is belangrike ouetjies, want jy kan sien hoe hard hy probeer om hulle te beskerm in die volgende gedeelte, vers 3. And he pressed upon them greatly, and they turned in unto him, and entered into his house, and he made them a feast, and did bake unleavened bread, and they did eat. Nou hierdie is baie interessant vir my, dat hy vir hulle ongesuurde brood bak. Want onthou bietjie, suur of gis, soos wat ons dit noem, soos wat die Bybel daarna verwys, stel sonde voor. Want onthou ook, wanneer hulle Paasfees vier, dan moet hulle ongesuurde brode bak. Okay, want leaven is sonde. Volgende versie. But before they lay down, the men of the city, even the men of Sodom, compassed the house around, both old and young, all the people from every quarter. Dis die ou manne en die jong manne is daar. En hierdie toppies was nog op en wakker, lyk dit vir my, vers 5. And they called unto Lot and said unto him, Where are the men which came into thee this night? Bring them out unto us, that we may know them. Know them. Hierdie is nie 'n term vir koek en tee nie. Dit word reg deur die Bybel gebruik vir geslagsomgang. Dit is 'n seksuele term. Want onthou, Eva het vir Adam geken, en toe is hulle kinders gebore. Nou die populasie in hierdie teks is almal homoseksueel. Hulle sien daar is kuiergaste in die stad, en hulle wil hulle van nader leer ken. Baie nader. Vers 6 en 7. And Lot went out the door unto them, and shut the door after him, and said, I pray you, brethren, do not so wickedly. En wat ook al hier aangaan, jy kan sien, Lot besef, dis nie kosher nie. Hy weet, dit is nie die regte ding wat nou hier besig is om te gebeur nie. En hy sal beter weet as enigiemand, want hy bly daar. Hy bly daar. So, nou maak hy 'n voorstel, wat ek nie so seker is, ek self in my leeftyd sal kan doen nie. Kyk gou die volgende vers. Behold now, I have 2 daughters, which have not known man. Let me, I pray you, bring them out unto you, and do ye to them as is good in your eyes. Only unto these men do nothing, for therefore came they under the shadow of my roof. Wat 'n bizarre voorstel. Daar is wel, as 'n mens bietjie gaan krap in die geskiedenis, kan jy sien hier is 'n beginsel ter sprake. Want blykbaar is dit so dat as jy by 'n Arabiese, 'n Joodse of 'n Persiese huis gaan kuier, dan is daar 'n prinsip waarop hulle staan, kan jy maar sê, dat jy niks hoef te vrees van jou gasheer nie. En hulle sal letterlik doodmaak om jou te kan beskerm, want jy is 'n gas onder hulle dak. So baie diep tradisie by hulle, en dit is natuurlik wat Lot hierso benadruk. So erg, dat hy sy eie dogters offer vir die veiligheid van hierdie mans. Maar ek dink ook, dis omdat hy geweet het, hulle is engele. Hulle is nie gewone mans nie. En ek dink hulle was baie pretty geweest. Baie, baie. Vers 9. And they said, stand back. And they said again, this one fellow came into sojourn, and he will needs be a judge. Now will we deal worse with thee than with them.
And they pressed sore upon the man, even Lot, and came near to break the door. Nou, hulle praat hier so met Lot, wat soort van, kan jy maar sê, een van hulle is, want hy bly tussen hulle, maar hy is ook nie rarig een van hulle nie, want hy is 'n kind van God. En nou, dat hy hulle probeer keer, nou dreig hulle hom. So dit is so 'n lynchmob tipe van storie wat hier so aangaan. Volgende versie. But the men put forth their hand and pulled Lot into the house to them. Hierdie men is die engele. And shut the door. And they smote the men that were at the door of the house with blindness, both small and great, so that they wearied themselves to find the door. Nou, hulle kan nou nie meer sien nie, maar hulle probeer nog steeds by die deur uitkom. En die engele wys hier so vir ons baie duidelik dat hulle engele is, want hulle slaan die ouens daar buite met blindheid. Volgende versie. And the men said unto Lot, Hast thou here any besides, son-in-law, and thy sons, and thy daughters, and whatsoever thou hast in the city? Bring them out of this place, for we will destroy this place, because the cry of them is waxing great before the face of the Lord, and the Lord has sent us to destroy it. So wat is die missie van hierdie engele hier? Dis om hierdie stad te vernietig, om dit te verwoes, en hulle reken op hierdie punt, staan so toe, ons het 'n job om te doen, maar wees bedag daarop, dat daar iets is, wat hierdie engele moet doen, voordat hulle die stad kan verwoes. Volgende versie. And Lot went out and spake unto his sons-in-law, which married his daughters, and said, Up, get you out of this place, for the Lord will destroy this city. But he seemed as one that mocked unto his sons-in-law. Nou let op, hierdie dogters van Lot staan op trou. Dit sê hier so, dit is sy sons-in-law, maar onthou bietjie Lot het vroeër gesê dat hierdie meisiekinders nog nie mans geken het nie, so hulle is maagde. Nou in die Joodse gebruik word jy reeds gesien as getroud, evenal is jy net verloof, want as 'n bruid behoort jy reeds aan die bruidegom. Maar nou sien ons ook dat sy skoonseuns gedink het hy speel. Hulle het gedink hy maak grappies, hulle vat hom glad nie ernstig op nie. Volgende versie. And when the morning arose, then the angels hastened Lot, saying, Arise, take thy wife, and thy 2 daughters, which are here, lest thou be consumed in the iniquity of the city. So die skoonseuns het nie saamgegaan nie. And while he lingered, the men laid hold upon his hand, and upon the hand of his wife, and upon the hand of his 2 daughters, the Lord being merciful unto him, and they brought him forth and set him without the city. So hierdie engele het fisies vir Lot en sy vrou, en die ander engel het die 2 dogters aan die hand, en hulle het hulle uit die stad uitgesleep. En dis baie sterk taalgebruik wat hier so is, want dit is nie 'n vriendelike uitnodiging nie. As jy nou al ooit gesien het, is iemand anders dan nie alle moeg vat en hom help om te stap. Dis die prentjie wat ek in my kop kry. Volgende vers, 17. And it came to pass, when they had brought them forth abroad, then he said, Escape for thy life. Look not behind thee, neither stay thou in all the plain. Escape to the mountain, lest thou be consumed. And Lot said unto them, Oh, not so, my Lord. Nou dit is baie moeilik om hierdie prentjie in jou kop te skilder, want ons lees hierdie gebeurtenisse en verhale in die Bybel, en dit is regtig moeilik om onsself in hierdie gebeure in te dink. Maar ons sien vandag sonde oralster in ons wêreld. Maar dit laat my dink dat Lot 'n stadige leerder is, want hy praat hier teen die engel. Die engel sê, hardloop na die berg toe, dat jy gaan vrak as jy hier so bly. En Lot draai nog steeds om en hy sê vir hom, nee,
Oh nee. Kyk wat sê hy vir die engel. Behold now, thy servant hath found grace in thy sight, and thou hast magnified thy mercy, which thou hast showed me unto me in saving my life, and I cannot escape to the mountain, lest some evil take me and I die. Regtig waar? Behold now, this city is near to flee unto, and it is a little one. O let me escape thither. Is it not a little one? And my soul shall live. Jy speel seker. Nou Lot praat hierso van Zoar. Zoar was kleiner as die ander 4 stede gewees. En 'n mens sal dink dat Lot sal dankbaar wees net om die wraak van die Here te ontduik. Maar nee, hy wil ook onderhandel. Ek sal eerder mooi luister en laat my voete geraas maak. Maar nie Lot nie. Vers 21. And he said unto them, See, I have accepted thee concerning this thing also. Kyk die genade van die Here. That I will not overthrow this city, for the which thou hast spoken. So net omdat Lot mooi vra, stem hierdie engel vragies in. En hy sê, okay, as jy in hierdie stad wil gaan bly, is okay, ons sal nie om vernietig nie. Volgende versie. Haste escape thither, for I cannot do anything till thou become thither. Therefore the name of the city was called Zoar. Hierdie engel sê vir hom in geen onsekere terme nie, ek kan niks doen totdat jy weg is nie. So hierdie engel sê in hierdie teks in die Ou Testament vir jou en my iets. Dit was 'n groot genoeg missie om Lot uit daai stad uit te kry, dat hy ingestem het om 'n kleiner stadjie te spaar, sodat Lot daar kan veilig wees. Lot se veiligheid was vir die Here belangrik. Okay? Die engel se hande was vas tot Lot weg is, en vir my is hierdie deur en deur wegraping taal. Die Here kan nie die aarde verwoes, solank ek en jy hier is nie. Want ons sien dit in hierdie model. Volgende versie. The sun was risen upon the earth when Lot entered into Zoar. Then the Lord rained upon Sodom and upon Gomorrah brimstone and fire from the Lord out of heaven, and he overthrew those cities and all the plain and all the inhabitants of the cities and that which grew upon the earth. Nou sien ons, Lot se vrou het emosionele haakplekkies, of moet ek sê, worteltjies in Sodom gehad. In die kinderboekies wat ons nou al gelees het, wys elke keer hoe staan sy en dan kyk sy oor haar skouer en dan verander sy in 'n soutpilaar. Maar hoe meer ek hierna kyk, hoe meer dink ek, is dit nie maar net omdat sy haar voetjies gesleep het nie. Miskien het sy nie so vinnig beweeg om uit die pad uit te kom nie, want sy wou nie regtig baie nie. Dit is dieper as om net oor jou skouer te kyk. Want ek dink daar was ietsie daar agter waarvan sy gesukkel het om te laat gaan, om te laat los, to let go. Daar is allerhande idees rondom wat regtig met Lot se vrou gebeur het, maar ek glo, as die Bybel sê dat sy in 'n soutpilaar verander het, dan is daar geen ander verduideliking daarvoor nie. Dit is wat die Torah sê, dit is wat die Septuagint sê, en dit is wat Jesus quoteer in Lukas 17, want hy sê daar, onthou Lot se vrou. So daar is geen argument nie. En die punt is, as sy 'n veilige distansie weg was van die verwoesting af, dan glo ek sy sou veilig gewees het. Die punt is, sy kon dalk teruggedraai het,
Ons weet nie. Miskien wou sy net nog vir ou Laas ietsie gaan haal het. Iets 'n make-up sakkie. Maar ek dink daar was dalk 'n afgode beeldjie of ietsie wat sy wou gaan kry het. Ons sal nooit weet nie, want die Bybel sê nie Lot se vrou was regverdig nie. En dit is hoe dit met jou en my ook werk vandag. Ons is veronderstel om ons sondige lewe agter ons te sit en nie ons voetjies te sleep om daarvan af weg te kom nie. In Lukas 9 vers 62 sê dit dat ons nie terwyl ons ploeg kan terugkyk nie. Want dit sê ons pas dan nie in die koninkryk van God nie. Dink daaroor. Terugkyk is vir God 'n probleem. Sodom en Gomorra. Die een boodskap hier is dat God self een mens, net een persoon, sal eer. Die feit dat jy vir hom lief is, gaan maak dat hy jou eer en dat hy jou sal beskerm. En dit hamer maar net weer op my vraag, hoe kan ons Lot as regverdig sien as hy dan nou daar gebly het met sy lynchmob en sy voorstel aangaande sy dogter. Maar soos ek gesê het, Lot word opgeneem in die skrif as 'n regverdige man. In Petrus 2 vers 4 tot 8. Kom ons lees dit gou. En dit is wat die Heilige Gees sê van Lot deur Petrus. Certainly, if God did not hold back from punishing the angels that sinned, but by throwing them into Tartarus, delivered them to pits of dense darkness to be reserved for judgment. And he did not hold back from punishing an ancient world, but kept Noah, a preacher of righteousness, safe with 7 others, when he brought a deluge upon the world of ungodly people. Volgende skyfie. Vers 6. If by turning the cities of Sodom and Gomorrah to ashes, he condemned them to extinction, making them an example of what is going to happen to the ungodly. Vers 7. And if he rescued righteous Lot, greatly distressed by the sensual conduct of the wicked. Onthou bietjie hierdie is die Heilige Gees se rapportkaart op Lot. En dit sê dat Lot regverdig was. Hy was 'n kind van God. Maar ons kyk na sy emosionele toestand in die volgende versie. Vers 8. For that righteous man dwelling among them, in seeing and hearing, vexed his righteous soul from day to day with their unlawful deeds. Vexed. Dit sê, sy hart was troebel. Sy hart was omgekrap. Dit wat daar in daardie stede gebeur het hom gepla. Dit was teenstrydig met sy siel. Hy het ongelukkig nie sterk genoeg karakter gehad om daar weg te trek nie. Maar hierdie gedeelte in Petrus sê hy was nie gemaklik daar nie. Hy het geen vrede of rus in die Here gehad soos wat hy veronderstel was om te hê nie. Maar sy siel was gered. En natuurlik Abraham se intersessie teenoor Jesus met al sy onderhandelings kon ook iets daarmee uit te waai gehad het. En onthou, omdat hy met Jesus gepraat het, was hierdie intersessie, dit was gebed. So ek en jy moenie vergeet om vir ander mense te bid nie. Maar hierdie hele situasie van Lot speel uit in die 9de vers van 2 Petrus 2, vers 9. Kyk gou hier. The Lord knows how to rescue godly men from trials and to hold the unrighteous for the day of judgment. Hierdie maak my baie, baie bly. Want Lot word gesien as iemand wat gered is deur die Nuwe Testament. En hy was letterlik en figuurlik en geestelik
was hy gered. Vir jou en vir my wat nie perfek is nie, gee dit baie troos. Ons is deur en deur gered uit genade. Alleen, dis niks wat ek en jy doen om dit te verdien nie, maar God sal selfs net een mens red. En hy gaan soek daai een mens. Onthou Jesus se gelykenisse van die herder wat al die ander skape los om te gaan soek vir een verlore skaapie. Dis die hart van die Vader. Hy soek ons. En ons sien dit ook in Esegiel en in Jeremia, dat die Here soek na net een mens wat regverdig is. En dit gee my amper 'n klein bietjie hoop vir Suid-Afrika, dat die Here nie ons land sal verwoes nie, terwille van ons. Terwille van ons wat sy skapies is, wat hier is, en ek hoop van harte dat dit is wat dit beteken. Want andersins is ons in die sop. Maar ons weet baie beslis, net weer 'n keer die wegraping sal gebeur voordat die tyd van wraak plaasvind. Kom ons lees gou Lukas 17 van vers 26. And as it was in the days of Noah, so shall it also be in the days of the Son of Man. They ate, they drank, they married wives. They were given in marriage until the day that Noah entered the ark, and the flood came and destroyed them all. Likewise, as it was also in the days of Lot, they ate, they drank, they bought, they sold, they planted, they built. But on the day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Even so will it be in the day when the Son of Man is revealed. Nou Jesus praat hierso in die algemeen en ook spesifiek, want wat hy hierso lys is business as usual, besigheid soos gewoonlik, mense eet, hulle drink, hulle trou, hulle doen besigheid en plant en dies meer. Maar die punt is, die einde van tyd gaan kom as 'n verrassing. En dan verwys Jesus na Lot se vrou, want hy sê, moenie daardie dag terugdraai om nog ietsie te gaan haal nie. As die einde van tyd aanbreek en die groot verdrukking begin, hardloop net. En onthou, hy praat hierso met die Jode wat in daardie tyd gaan leef van die groot verdrukking. Dit is nie hierdie die wegraping gebeur voordat hierdie goeders plaasvind. Maar Lot se vrou moet vir ons 'n les wees, want sy was getroud met die wêreld. Al het 'n engel haar aan die hand gesleep. Nou is die vraag, wat het geestelik aangegaan in Sodom en Gomorra? En die antwoord is in Romeine 1, vers 18 tot 32. En hierso wil ek net weer 'n keer vir jou sê, dit is nie ek wat so sê nie, dit is die woord van die Here wat so sê. Meet alles wat ek vir jou sê aan sy woord. Kom ons lees dit, vers 18. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who suppress the truth in unrighteousness, because what may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them. For since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Because although they knew God, they did not glorify him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Professing to be wise, they became fools, and changed the glory of the incorruptible God into an image made like corruptible man, and birds, and four-footed animals, and creeping things. So dit beteken die heiden is baie beslis ook aanspreeklik. Die Heilige Gees sê hier in hierdie gedeelte deur Paulus, niemand het 'n verskoning nie. God is oralste sigbaar en die regte ding, die waarheid, is binne in hulle harte ingebou. Mense weet as hulle sonde doen.
Hulle weet of hulle kinders van Jesus is of hom glad nie ken nie. Whether jy die een of die ander een is, weet jy nog steeds wat die regte en verkeerde ding is om te doen. En wat hier gebeur in Romeine is 'n proses. Hulle ontken God en daarom raak hulle morone. Want dit sê, they became fools. Dan begin hulle afgodsdiens en daarom gee God hulle op. Want hulle gee hom op en daarom gee hy hulle op. Kom ons lees aan. Therefore God also gave them up to uncleanness in the lusts of their hearts, to dishonor their bodies among themselves, who exchanged the truth of God for the lie, and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen. Nou hier is 'n baie definitiewe skakel tussen die verwerping van God en die waarheid van sy woord en seksuele dade wat nie in die Bybel onderskryf word nie. Vers 26. For this reason God gave them up to vile passions. For even their women exchanged the natural use for what is against nature. Likewise also the men, leaving the natural use of the woman, burned in their lust for one another, men with men committing what is shameful, and receiving in themselves the penalty of their error, which is due. Die goeie nuus is dat die bloed van Jesus jou van alles, maar alles kan skoon was. Maak nie saak wat jy al aangevang het in jou lewenstyd nie. Hy was ons almal se sondes weg, sodat ons rein voor hom kan staan. En nie een van ons is sonder sonde nie. Ons lees vers 28. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a debased mind, to do those things which are not fitting, being filled with all unrighteousness, sexual immorality, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, strife, deceit, evil-mindedness. They are whisperers, backbiters, haters of God, violent, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents, undiscerning, untrustworthy, unloving, unforgiving, unmerciful, who knowing the righteous judgment of God, that those who practice such things are deserving of death, not only do the same, but also approve of those who practice them. Die hele punt hier is, as ons God verwerp en afvallig raak van die waarheid van sy woord en van hom as persoon, dan is daar konsekwensies. Daar is dinge wat gaan gebeur as gevolg daarvan. As ek God verwerp, dan gaan hy my oorgee aan erger dinge as dit wat ek op die oomblik besig is om aan te vang. En ons mag dit nie goedkeur nie. Ons is veronderstel om dinge te haat wat God haat. Ons is skapies van Jesus, is veronderstel om apart te lewe van hierdie hele lys van dinge waarvan Paulus hier praat. En ons lesie vir vanaand is, onthou Lot se vrou. Dink bietjie hieroor. Want die vraag is, hou ek vas aan die dinge van my verlede wat Jesus se hart breek? Ek kan niemand oordeel nie. Ek en jy het in elk geval nie die reg om iemand te oordeel nie, maar ons kan hulle meet aan die woord van die Here. En ek het self sonde in my lewe, ons almal het. Ons is almal sondaars, maar wat ek vir jou wil vra, is kan ek en jy na ons lewens kyk en sê dat alles wat ons doen, die Here verheerlik en aan hom eer bring. As my sonde iets is wat ek net in die geheim kan doen, is dit deel van God se wil vir my lewe.
as my hart regtig aan hom behoort. En die ander vraag is daardie sonde in my lewe vir my belangrik genoeg dat ek die hemel sal mis om dit te kan aanhou doen? Wil ek die hemel prys gee vir my sonde? Of is dit belangriker vir my om saam te gaan as Jesus kom en ons wegvat met die wegraping? Want die Bybel sê as ek skuldig is aan hierdie dinge, dan gaan ek nie saam nie. Ek gaan nie saam nie. Hierdie is 'n harde boodskap. En die woord van die Here het geen bedoeling om ons ore met veertjies te streel nie. Die waarheid is veronderstel om ons vry te maak. En my liefde vir Jesus is veronderstel om my te dryf om heilig te lewe. Ek kan nie sonder Jesus goed of oulik wees nie. En al wat ek vir jou vra is, lees die woord. Besluit vir jouself. Ek kan nie een van my sondes beredeneer sodat dit in die Bybel inpas nie. Van almal wat hier saam luister, is ek sekerlik die slegste. Maar ek weet dat Jesus se bloed genoeg krag het om my van al my ongeregtighede te reinig, om my sonde te vergewe, as ek bereid is om te sê, Here, ek is jammer, en dan my allerbeste te doen, om nie weer daai sonde te doen nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hierdie is 'n harde boodskap. Dit is werklik soos 'n hoop bakstene wat op ons koppe afkom vanaand. Maar Here, ons weet dat U Heilige Gees ons iets wil leer hieruit. Help ons, Here, gee genade, gee verlossing en gee hoop. Dankie Jesus dat U aan die kruis gesterf het vir elke een van ons sondes. Dankie dat daar nie uitsonderings is nie. Want as ek my sondes bely, is U getrou en regverdig om my sondes te vergewe en my van alle ongeregtigheid te reinig. Doen dit asseblief nou vir elke een van ons, want ons wil nie afvallig wees nie. Gaan asseblief saam met elke skaapie hier, en as dit U wil is, bring ons weer volgende week hier by mekaar, tot eer van U groot naam alleen. Ons bid in die naam van die Koning van alle eeue, Jesus Christus van Nasaret, die enigste deur na U toe. Amen. As jy nog nooit die geleentheid aangegryp het om jou hart vir Jesus te gee en hom aan te neem as jou koning en jou saligmaker nie, dan gaan ek in die einde hiervan saam met jou 'n gebed doen. Maar vir nou gaan ek jou groet en as Jesus vertoef om te kom, sien ek jou baie beslis volgende week hier so op die lig. Maar as hy ons kom haal voor dan, sien ek jou beslis in die lig. Ek is baie duisend lief vir jou en mooi bly, veilig wees. Tot volgende keer. Tata. Here Jesus, ek weet ek is 'n sondaar. Ek besef dat ek nie sal hemel toe gaan as ek nie 'n verhouding met U het nie. Ek glo dat U aarde toe gekom het en vir my gesterf het aan die kruis en weer opgestaan het uit die dood. Was my sonde weg deur U bloed en maak van my 'n nuwe mens. Ek wil nie meer sondig nie. Help my om vir U te lewe. Ek gee my hart vir U en ek kroon U as koning van my lewe. Dankie dat ek nou deel is van die hemelse familie. Amen.